Wil vanaand vir julle sê is dat jy moet in 'n kerk wees waar die fokus die Skepper is, nie die skepsel nie. So kerke weet wanneer hulle dan heeltyd profeteer oor jou lewe en heeltyd jou laat goed voel en dit maak oor jou en jy voel spesiaal, dan weet hulle jy gaan jou beursie oopmaak en jy gaan daar bly, want nou voel ek spesiaal. Maar die kerk se plig is om die evangelie en die woord van God te verkondig, bekering, wedergeboorte. Maar die fokus van die kerk moet wees die Skepper en nie die skepsel nie. OK. En jy gaan vir my sê, "Pastoor, ek verstaan nie, is ons nie belangrik nie?" Ons is belangrik. Maar ons gaan kerk toe om te hoor wat wil God vir ons sê. Nie wat kan ons score by die diens nie. Maar dis wat in baie kerke gebeur. Wat kan ek score vandag? Hoe gaan ek geseën word? Gaan oor al daai goeders. Terwyl die Here vir ons baie duidelik leer in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en dit wat ek en jy nodig het, sal God vir ons gee. Maar kerke skip daai gedeelte. Kom ons doen nie die koninkryk van God en geregtigheid nie. Kom ons mis al daai dinge en ons praat oor die dinge wat jy kan score. OK. Kom ons praat heeltyd met julle oor die dinge wat ons gaan score. So ons wil vanaand vir jou sê is dat jy soek 'n kerk wat vir jou sê, kom ons glo die evangelie. Dis wat belangrik is. Dis wat jy wil hê van jou kerk. OK. So as ons gaan en ons gaan kyk na daar's baie gedeeltes. Ek dink sommer nou aan sekere gedeeltes. Maar kom ons gaan kyk na Matteus. OK, Matteus is eintlik 'n awesome gedeelte. Ek blaai net gou terug, OK, om gou daartoe te gaan. Matteus 28 sê die volgende. As ons kyk na die evangelie. Dit sê die volgende. So die Here, as ons praat oor die evangelie, dan gaan maak disippels. So die kerk het 'n as jy die evangelie verkondig, dan gaan maak jy disippels. Koning Jesus sê, "Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies." Ons gaan nou by die doop uitkom. Okay. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Hoe maak jy 'n disipel? Jy verkondig vir hulle die evangelie. Dis wat so belangrik is. Jy kan dit nie. Jy kan nie in hierdie wêreld gaan en as 'n kerk en nie die evangelie verkondig nie. Dis goed as die kerk die arme voer. Dis goed as die kerk uitreikings hou. Dis goed as die kerk hierdie dinge doen, maar die kerk se primêre doel is om die evangelie van die koninkryk van God te verkondig. Dit is so belangrik, okay? Ons moet vir mense sê, Jakobus 5 vers 20, laat hy weet dat die een wat 'n sondaar van sy dwaling bekeer, 'n siel uit die dood sal red en menige sonde sal bedek. Toe die Here wil hê dat ons moet 'n siel uit die dood uitred, want iemand wat nie die Here dien nie, daai siel van daai persoon lê in die dood. Okay, want daai persoon se toekoms is die tweede dood. Hierdie is vir ons so belangrik, okay. En ek wil graag net hierdie sê, is dat wanneer 'n prediker, kom ons sê, preek, dan jy moenie net pak slaag gee nie. Daar moet hoop wees in jou boodskap. Jy kan nie net vir mense sê wat hulle verkeerd doen nie, maar jy moet ook vir daai mense hoop gee. Jy moet ook vir hulle sê dat, hoor hierso, hierdie is wat God se woord sê jy doen verkeerd en dis hoe jy daar uitkom en daar is hoop vir jou. Dit help nie net jy wil heeltyd pak slaag gee nie. Okay? Dit wat jy nou moet doen is dat jy moet fokus ook op die gedeelte wat koning Jesus vir ons leer in sy woord so mooi. Jy moet ook fokus op die gedeelte dat daar vir daai mense hoop is. Hoekom? Want sonder hoop kan jy nie geloof hê nie. So dit wat ons leer in Hebreërs 11 vers 1 tot 3. So hoop en geloof is ontsettend belangrik. Okay.